Goeiemôre. So groot is die voorreg weer eens vanoggend om u te groet in die lieflike naam van Jesus. En baie baie welkom. Ek wil u welkom heet om hierdie woord te hoor vanoggend. Want weet jy, diep binne in my hart praat die Heilige Gees en hy deel die volgende woord. En kom ons luister aandagtig wat die Gees van God vir ons te sê het. Die opskrif van hierdie boodskap is natuurlik: let hierop. En die woord kom vanoggend uit Josua 14 vers 10 en ek lees uit die ou Afrikaanse vertaling. Wie wys is, laat hom op hierdie dinge let. Wie verstandig is, laat hom dit erken. Want die weë van die Here is reg en die regverdiges sal daarop wandel. Maar die oortreders sal daarop struikel. Ons moet let op die wysheid en die insig van die Here. Ons moet verstandig wees daarin en ons moet ons weerhou om wêreldswysheid bo die wysheid van God te wil stel. Jou geleerdheid, die dinge wat jy geleer het in die wêreld, dit is nie bo die wysheid van God nie. God se wysheid is verhewe bo dit alles. En weet jy wat? Net Jesus is u toegang tot die hemel. Geen prediker, geen broer, geen gelowige, geen ander mense nie, net Jesus. Want Johannes 14 vers 6 sê: Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. In hom is ons toevlug, medegelowige. En die wysheid is om in 'n ware verhouding met hom te wees. Let hierop. Ek is Pastoor Gerry, brood en water, 5 minute woord, seëngroete en weet net, Jesus wag om van jou te hoor. Bid hom.